Wie van u vanaand sal 'n seël kan kry? Die van u en ek wat na die wêreld kyk en sy gemors en dit nie begeer nie, maar daaroor weet. Gaan maak 'n merk op hulle wat sug en steun oor die gruwels wat in die wêreld is. Moenie te veel voor die kassie sit nie. Maar wat sê hy nou verder vir daai 6 manne? Nou word daar word nou 'n merk gemaak op almal wat sug en steun. Nou gaan dit verder. Maar aan die ander sê hy voor my ore, trek nou agter hom aan, daardie ou met die inkpot aan. Slaan, laat jou oog nie verskoon nie, moenie spaar nie. Slaan dood grysaards. Is daar ou manne en ou dames wat die Here nie volg nie? Die antwoord is ja. Jy verander nie as jy oud word nie. Het jy al gesien hoe knorrig kan 'n ou oomie raak? Maar miskien is die pyn ook meer, ek wil nie, maar ek wil vir u sê, daar is grysaards wat die Here nie ken nie. Slaan dood grysaards, jong manne, jong dogters, tot vernietiging toe, maar raak aan niemand op wie die teken is nie, en begin by die kerk eerste. Begin by hulle wat sê, hulle dien God, maar hulle hart is nie hier nie. Dis 'n dubbel lewe wat jy lewe. Waar het hulle begin? Het hulle by die kroeg gaan begin? By die ouderlinge. Nie net by die kerk nie, by die ouderlinge. Nou wil ek in afsluiting kom by die nuwe hemel en die nuwe aarde. Ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan. Vers 5, hy wat op die troon sit, verwys na God die Vader. Hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut, daar gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wees. En hy het vir my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Wat u en ek vanaand saam gelees het, is die waarheid, dis betroubaar. U en ek kan dit aanvaar, of ons kan dit laat vaar, dit gaan nie verander aan die saak, dat dit gaan gebeur met my of sonder my nie, met u of sonder u nie. Dit is wat, mense? Dis waaragtig en waar. Dit is die waarheid. So ietsie van die nuwe hemel, Jesaja 65. Want kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Aan die vorige dinge, jy sal nie een oomblik spyt wees nie, een oomblik na die vorige dinge wil verlang nie. Jy gaan huise bou en dit bewoon, wingerde plant en daarvan eet. Sien nie wat daar staan? Jy gaan 'n huis bou soos die Here hom wil hê of soos jy hom wil hê. Ek wil my sonkamertjie hier hê. Ek wil my glippertjies, ons gaan wingerde plant. Daar wil ek perskes hê. Jou eie inisiatief. Ek wil vir jou 'n groot wonder gee. As mens aan die ewigheid dink om altyd te doen wat God wil hê jy moet doen en nooit te kan doen wat jy wil doen. Is dit lekker? Teologies wil jy sê ja, maar geliefdes, weet jy wat is verlossing? Om ons selfsugtige wil en egoïsme te genees, totdat jy herstel word tot liefde, en liefde in jou en God een saak is. Heel jou lewe gaan jy die weg van liefde, jy gaan doen wat jy in jou diepste wese verlang. Krag van God, eie keuse. Hulle gaan huise bou en dit bewoon. Ja, u huis gaan anders lyk as my huis. U gaan inisiatief aan die dag kan lê. Die wol van die lam sal saam wy, die leeu sal strooi eet soos 'n bee. Ons gaan dit in die volgende lesing sien, die vloek wat daar op die aarde is, gaan verwyder. As u my so saamnooi, ons ry bietjie in die wildtuin, en het u kamera daar, sou u so graag 'n luiperd in aksie wou neem. Daar die lang haal en nou uiteindelik die rooibokkie inhaal, en uiteindelik die rooibokkie plat trek. En jy sê, daar is daarom aksie. Kom jy by jou huis en jy wys dit vir jou kleinkind, dan bars die dogtertjie in trane uit. Hoekom? Is dit in werklikheid mooi om te sien hoe die luiperd die lammetjie neem? Die wol van die lam gaan. Die Here sê iets meer as net in die natuur daar. En wat ek die meeste van ons gaan weekliks kom vir aanbidding. Ja, want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak, voor my aangesig bestaan, spreek die Here, so sal die nageslag bestendig wees, elke maand op die nuwe maand, elke week op die Sabbat, sal ons kom. Wie gaan die preke doen in die hemel elke week? Gaan dit nie wonderlik wees? Elke week opgevoed word, saam met die Here die lewe lei. En nou in opsomming wil ek net weer lees ons groot hoop.
Want die Here, mense luister wat die woord van God vir u sê. Want die Here self gaan van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met basuingeklank. Die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, ons heiland tegemoet in die lug. So gaan ons altyd by die Here wees, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Dit is ons hoop. Saam met die opgewekte dooies, ons geliefdes, ons gaan saam die hemel instap. Weet jy wat met ons vrees? Wat met die onregverdiges gaan gebeur? Dan sal die onregverdige geopenbaar word. As u nie ag gee nie, hy by die Here met die asem van sy mond sal verdelg, met die verskyning van sy wederkoms tot niets sal maak. Daar die ander dode gaan nie herlewe totdat die 1000 jaar voleindig is nie, maar ons groot vers eindig ons mee. Salig en heilig is hulle wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle gaan die tweede dood geen mag hê nie. Ons gaan as koning saam met Jesus vir die 1000 jaar wees. En volgende week gaan ons juis een hele aand na die 1000 jaar kyk. Ek moet u vra, het u gesien vanaand? Het u gehoor? Het u in die hart geplaas? Het u dit ter harte geneem wat Jesus graag vir u wil sê? Het jy in die hart geplaas dat die regverdige dode eerste gaan opgewek word? Het jy gesien dat die regverdige saam met die opgewektes die Here tegemoet gaan in die lig? Het jy ter harte geneem dat die lewende onregverdiges gaan sterwe as die Here kom? Let op die eie lewenswandel. Het jy gelees dat die onregverdiges eers aan die einde van die 1000 jaar opgewek gaan word? Bewaar u die hoop in die hart om deel te wees van die eerste opstanding, sodat die werklike, die tweede dood op jou nie die krag sal hê nie, die laaste een vandaan. Is u hoop, u as Christen volkome in die nuwe hemel en die nuwe aarde gevestig? Maak dit deel van jou innerlike lewens